kom hulle uit met die hele ding. Hulle wat die matriek het, hulle het gesorg dat hulle matriek kry of hulle het hulle jobs verloor. En toe gebeur het net so. Dis hoe kom ek geresign het, liefste. Hulle het vir julle getarget? Ja, hulle target nog net vir ons, die ouens wat nog maar aan voor gestaan het, die geprotest het en al die dinge. Nou hier so by dinges, het hulle nooit toer hy die eerste strijk en nou Jumba besluit nie, sy gaan maar nou strijk nou, van hy tijd af. Ja, want hulle belang nie mee betaal het vir die dag hier, nou, gaat maar aan met die mense. En hoe langer die strijk voortgaan, want hulle praat nog van een maat, hulle gaan morgen of oormorgen, parlement toe, maar, hoe langer die strijk voortgaan,